Goeiedag allemaal. Ek is weer baie dankbaar dat ik vandaag samen met jou kan kuier rondom die woord van die Here hier op ons groepie Hart tot Hart. Ik wil voor al ons nieuwe leden wat bij ons aangesluit het, baie welkom sê. Baie dankie dat jullie so'n keuse uitgeoefen het om samen met ons pad te stap. Ek is nie hier bezig om een kerk te bouwen nie. Ons is hier bezig om die lichaam van Jezus Christus te bedienen met die evangelie van die Here. En het is my wonderlik om oor alle kerkgrense heen die lichaam van die Here te bedienen en die aangezicht van die Here te zoeken samen met elk een op hierdie groepie. Ek wil ook vir almal sê baie dankie wat hierdie boodskappe aanstuur na julle vriende, julle familie en ook julle vijanden. Baie, baie dankie dat julle dit doen en so word die woord van die Here versprei reg oor die wereld. En dit is fenomenaal, want die woord van God sê, hier die evangelie van die koninkryk van God sal vir al die nasies verkondig word tot getuienis en dan sal die einde kom. So die Here is besig om sy evangelie deur middel van die tegnologie wat daar is, wereldwijd te versprei. Die Heer is bezig om die wereldmachte met mekaar te trek vanuit die ooste naar Jeruzalem toe. So ja, die Heer is bezig om skuwe te doen in die heelal en ons gereed te maak om als konings saam met Jezus ook te regeer. So ons leef in wonderlijke tye en ek wil vandag vir jou sê, jy is gebore vir hierdie tyd. God het jou in hierdie tyd en vir hierdie tyd het die Here jou op die aarde gesit. En ons, wat op die eindes van tye gekom het, skryf die apostel Paulus, man, ons is gelukkige mense, want ons sal Jezus sien kom op die wolke. Halleluja! Man, ek is opgewonde oor die tyd waarin ons lewe. En moet nie dink, dis een makkelijke tyd nie. Ek en jy weet nou mos, joch, het raak alle moeiliker. Vanaam as jy kind van die Here is, om staande te bly, omdat jy ons een kind van die Here is, dan wil niemand met jou bezigheid doen nie, niemand wil met jou praat nie, niemand wil jou eers ken nie. There's something wrong upstairs. Maar dit is maar goed so, ons hou vast aan die Here en ons dien die Here in gees en in waarheid. Maar baie, baie welkom en baie dankie dat ons deel kan wees van mekaar. In hierdie lichaam, ek hou so van die apostel Paulus' beskrywing van die lichaam van Jezus. Hy sê, deur een gees gedoop tot een lichaam. En dan sê ons is deurdronge van een gees. Dit maak ons een met die Vader en die Seun. Wat 'n voorreg om deel te wees van die God wat ons geskaap het. Is dit nie wonderlik nie? Ons kan deel wees van hom en hy is deel van ons. Want hy is gees. O, prys die Here. Die ander ouens kan nie hierdie voorreg hê nie. Want ek kan nie insien dat 'n beeld binne 'n ou kan ingaan nie. Jy weet hierdie yster en koper en klip beelde. Hoe leef? Nee, ek kan dit nie verstaan nie. Maar ons weet, ons God is in ons. Groter is hy wie in ons is dan hy wie in die wereld is. Wat 'n wonderlike voorreg om die Here te kan dien en 'n kind van God te wees, bloedgewas. Halleluja. Maar baie welkom, baie dankie dat ons kan saam kuier. Daar is twee gebedsversoeke en ek vra my weer om verskoning as ek, weet jy wat, ek het weer mense gemis om voor te bid, of het ek nie? Nee, ek glo nie ek het nie, maar as ek iemand gemis het, asseblief herinner my nie daar, dan bid ons môre aand vir julle, wat ek nou vandag gemis het. Daar is so baie WhatsApps op my foon, ek kan dit mis, en ek vra om verskoning by voorbaat, indien ek iemand nou oorgeslaan het, om voor te bid. Maar ek het gebedsversoekies ontvang, en ons gaan eers daarvoor bid, voordat ons die woord van die Here aan mekaar gaan bedien, en deel aan die wonderlike evangelie, van heerlikheid, krag, lig en lewe. Dit wil vir my voorkom of pastoor Wessel en sy hele familie weer COVID-19 het en ons gaan vir die Here vra om hulle te help en hulle gesond te maak en hulle te ondersteun. Dan het Mani Jansen van Vuren pankreaskanker, ek dink dit moet verskriklik pynlik wees
En ons gaan die Heere vra om hom aan te raak en hom gezond te maken en hom te genees in die naam van Jezus. En dan bid ons in die algemeen voor elke hart tot hart mensie en elkeen wat naar ons luister, excuse toch, en die woord van die Heere ontvang met deernis en met liefde. Kom ons bid vir hierdie mensies en ons vra die Heere om uitkomst te gee. Vader, ons kom vandag na U toe in die naam van Jezus. Heere, U is die God van hemel en aarde. U het die hemel en die aarde in die hande. Dis van U wat die woord sê, dat U die sterre van die hemel met die vingers uitgesprei het en elke name gegee het. Dis van U en dis tot U en dit is om rede van U dat ons vandag bid. Ons bid vir Wessel, die Wessel familie, pastoor Des, sy familie, ons bid vir Mani, Jansen van Vuren, dat die hand van die Heere, Heere op hierdie mensie sal wees en dat God hulle sal krag gee en hulle gezond sal maak in die naam van Jezus. Heere, ons pleit ook vir elke hart tot hart luisteraar, ons bid vir elke een wat op hierdie groepie is, elke een wat ons luister, reg oor die wereld, Amerika, Asië, Europa, Australië, Nieu-Zeeland, in Afrika, in Suid-Amerika, Heere, waar hulle ook al hierdie boodskappe ontvang, ons bid dat die hand van die Heere op elkeen van hulle sal wees. Voorsien in elkeen se behoefte, maak elkeen se pad reguit, help hulle om oor die berge te kom, Heere, gee hulle krag om die onmoontlike te oorwin deur hulle geloof in die Almagtige, want by U is alle dinge moontlik en ons eer U daarvoor. Bind ons met 'n band van liefde, Heere, is my kinderlike gebed in Jesus naam en al die kinders van die Heere sê amen en amen. Kind van God, wonderlik om saam met jou te wees weer eens vandag. Ek is so dankbaar dat ons kan die naam van die Heere groot maak en ons kan leer vanuit die woord van God, want dit is waaroor het vir my gaan. Ek wil leer uit die woord van die Heere. Ons het 'n wonderlike tyd in die Heere gehad, en ons het lyk vir my elke dag 'n wonderlike tyd in die Heere, en ons het gister tot die kennis van die waarheid gekom, dat ons het nodig om meer en meer van Jesus te leer. Ons moet meer kennis verkry. Nou kom ek sê vandag vir jou dat hierdie skat wat ons nou besig is om te ontdek, moet ons ons eie maak. Jy het die reg om God, jou persoonlike God, te aanvaar as jou persoonlike God. Want hy praat persoonlik met elkeen van ons. God praat nie in die bondel nie. Ek wil dit vir julle duidelik stel. God praat nie in die bondel nie. God se woord is spesifiek vir jou bedoel. God het gesê, ek verklaar my tot jou God. Ek is jou God. Ek ondersteun jou. Ek is met jou. Ek is by jou. Ek is in jou. O, prys die Heere. En ek is baie opgewonde daaroor. Daarom neem ek die woord van die Heere baie persoonlik op. As die Heere iets vir iemand sê, Jesus het gesê wat ek vir julle sê, sê ek vir almal. En om rede van daardie, hy sê vir almal, eien ek my die reg toe om die woord persoonlik op te neem. En te sê, weet jy wat die Heere praat vandag met my? Ek het 'n saak om met die Heere uit te maak. En die Heere wil my stig en met my lewe deel en betrokke raak in my lewe. En dit is baie belangrik dat jy dit sal onthou, dat op hart tot hart praat die Heere persoonlik met ons elkeen.
Nou, ons is op pad om die wonderlijke heerlijkheid en die waarheid omtrent Jezus Christus te leer. Ons het een skat ontdek. Dit was ons skrifgedeelte. Die man, Jezus sê, die koninkryk van die hemel is soos een man wat een skat ontdek het, wat gegaan het en in daar die plek beweeg het en uitgevind dat hy een skat het wat kostbaar is. Hy het gehardloop en hy het vir die alles wat hy gehad het verkoop. En die Bybel sê vir my, Matteus 13:44, quoteer het gou vir jou, verder is die koninkryk van die hemel soos 'n skat wat verborgen is in die saailand wat 'n man kry, wegsteek en uit blydskap daaroor gaan hy verkoop alles wat hy het en koop daar die saailand. Want die skat is in daar die saailand. En ons het Jesus ontdek as die grootste, kostbaarste skat wat ons ooit kan in besit neem. En Paulus leer my om kennis van hom te ontvang, moet ons doen wat hierdie man gedoen het, toe hy die saailand gekoop het en sy eie gemaak het en hierdie skat vertroetel het. Prys die Here. Jesus het gesê eendag, hy staan en hy sê, waar julle skat is, daar sal julle hart wees. En ek weet, hy het gepraat oor goud en silwer en kostbare dinge en materialisme, maar my skat is my hart is waar my skat is, en my skat is in my hart, en hy het 'n naam, sy naam is Jesus. Wonderlik. Ons het geleer dat dis baie belangrik om kennis van die Here te hê, want dis die begeerte van die Heilige Gees. Ons moet weet dat wanneer die apostels geskryf het, het hulle onder die leiding en in die wyshede en in die kennis en die krag van die Heilige Gees aan ons geskryf. Hulle het nie uit hulle eie uit gepraat nie. Daar was een plek in die Bybel waar Paulus gesê het, sê ek en nie die Here nie. En toe sê hy, dat ek meen tog ook, dat ek die gees van die Here het. So dit wat ek nou sê, wat klink asof het uit my eie is, is maar eintlik ook die Heilige Gees, wat dan nou vir my dit gee, om so aan julle te skrywe. So die hele woord van God, is die woorde van God, is deur die Heilige Gees geïnspireer. Ons moet verstaan, dat die Heilige Gees, nie die duivel inspireer om iets te sê nie, en hy het baie te sê gehad hier in die Bybel. Hy praat sy eie, want hy kan nie die waarheid praat nie, en ons aanbid God, en die Heilige Gees is die Gees van die waarheid. So ons moet baie versigtig wees as ons sê, dat die hele Bybel is deur God gegee en geïnspireer. Want dis nie heeltemal so nie, al die woorde van God, wat deur mense gespreek is, is geïnspireer. En wanneer die Bybel sê dat die hele skrif is deur God gegee tot lering en teregwysing, moet ons verstaan dat daar die skrif waarna die apostel Paulus verwys, is die woorde van God, wat in die skrif opgeneem is. So ons moet dit baie duidelik verstaan. Ek meen om te sê dat eendag het Petrus gestaan, en hy probeer keer dat Jesus nie met kruis toe gaan nie. Toe bestraf die Here die duivel wat Petrus aangespoor het om dit te doen en te sê. Toe sê Jesus vir hom, Petrus, jy bedink nie nou die dinge van God nie. Jy bedink nou die dinge van die mens. Jy bedink nou en praat nou die dinge van die mens. So ek wil net vandag vir jou sê, en ek weet nie hoekom ek het sê nie, maar ek wil ons moet verstaan, daar is woorde in die Bybel wat gepraat was deur Satan. En as woorde wat in die Bybel geskryf is en gepraat is deur die mens se eie begeerte en sy eie dinge, wat nie deur die Gees van God geïnspireer was en gedryf was nie.
Want Petrus het net daarna een van die grootste goddelikste openbaringe gegee, toe hy gesê het, maar u is die Christus, die Seun van die levende God. En weet jy wat doen Jesus? Hy draai om en hy sê, Petrus, jy het dit net jou eie uitgesê nie. Hierdie openbaring kom nie van jouself af nie, maar hierdie openbaring kom van God die Vader af. God het jou gewys. En op hierdie rots, op hierdie openbaring, sal ek my kerk bou en jy sal sien dat die poorte van die doderyk nie my gemeente sal oorweldig nie. En dis wonderlik. So ons moet kennis kry van Jesus, ons moet kennis kry van die instructies van Jesus en God die Vader en die Heilige Gees. En daarom is het belangrijk om te verstaan wat er kennis ons moet opdoen. Ek meen, Jesus openbaar Satan as 'n leenaar, 'n mensenmoordenaar, alhoewel sy gesprekke in die Bybel opgeneem is, sodat ons ook kan hoor wat hy sê en hoe hy te werk gaan en sy beplanning kan leer en agterkom, weet ek en jy nou dat die heilige apostels, die heilige Here Jesus Christus, ons verlosser, was vol van die Heilige Gees. En die woorde wat hulle gespreek het, is die woorde van God. En dit is die woorde van kennis waarin ek belangstel. Om aan jou oor te dra en dit vir jou te leer. So dit is baie belangrik dat ons daar die onderskeid sal raak sien en dat ons sal weet. Want Paulus sê, ons is nie met sy planne onbekend nie. Ons is nie met Satan se planne onbekend nie. Hy sê, want die duivel verander om in 'n engel van die lig. So ons moet weet wie met ons praat. Ons moet daai onderskeiding hê. En ek dink dit is baie belangrik in hierdie dag en tyd waarin ons lewe om hierdie onderskeiding te kan hê, om te kan hoor as iemand praat. Dis God, dis die duivel, dis uit sy eie, of die mens praat uit sy eie uit. Nie die Here nie. So dis baie belangrik. So kinders van die Here, gesalfdes van God, luister mooi. Paulus se begeerte en die Heilige Gees se begeerte is dat ons almal sal kom tot die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God, tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus, sodat ons nie meer kinders is nie. Want kinders word rondgeruk, nie standvastig nie, is altyd afhanklik van iemand anders af. Maar die Heilige Gees wil hê ons moet kom tot die volheid van die geloof en die eenheid van die geloof en tot die volle kennis van Jesus Christus. Wie hy is, waar hy vandaan kom, hoekom het hy aarde toe gekom, wat het hy als op die kruis vermag, wat het hy gepraat die 40 dae toe hy gepraat het met die apostels en hulle verder opleiding gegee? Wat doen hy nou in die hemele? Wat se ambte beklee hy? Wanneer kom hy terug aarde toe? Wat se kennis moet ons hê van hom en sy bediening in hierdie oomblik in die hemel? En dit is van kardinale belang om hierdie kennis te verkry van wat Jesus nou in die hemel doen en wat hy besig is om te doen, want dit raak ek en jou direk. Dit raak ons direk. Want die Heilige Gees sal niks aan ons openbaar of niks vir ons sê aangaande Christus, aangaande die Vader, aangaande die eskatologiese plan van God, as die Heilige Gees dit nie by die Vader of by Jesus Christus gaan haal het nie. En dis die wonder van die evangelie van Jesus. Dis die voordeel wat ons het bo alle ander, dat ons die Heilige Gees het wat ons lei in die waarheid en die waarheid aan ons openbaar en ons die toekomstige dinge vertel en ons leer aangaande Christus. O, prys die Here, en ons leer aangaande wat God se plan was met die mens, want daai plan was verborge al die jare en deur die eeue heen, maar nou geopenbaar is. Prys die Here, en ons gaan al hierdie wonderlike dinge leer. Daar is 'n sleutel om tot die volle kennis van die Here Jesus te kan kom. As jy nou 'n groot geveg wil hê, dan moet jy
een klomp mensen kry wat verschillende dogma's vanuit die Bijbel uit met elkaar bespreek. Nou, is dit, dan raak die mannen warm onder die kraag. En die een beskuldig die ander een, dat jy het geen kennis van die Here nie. En die ander een beskuldig die ander een, jy verstaan die Bijbel verkeerd. Maar hulle sê allemaal, hulle die Heilige Gees. Nou kind van die Here, ek wil vandag vir jou iets sê. Die Heilige Gees is nie verdeeld met sy woord nie. Nie met die Vader nie, en nie met die Seun nie. Daarom is het so belangrijk dat Paulus sê, ons moet kom tot die eenheid van die kennis. Eenheid van die geloof. En ek en jy, ek dink het was gister, het gelees in Efesiërs, en ek is nou daar, blij gesoen toe, waar die apostel Paulus absoluut die Heilige Gees se begeerte bekend maak, waar hy sê, dit is een lichaam, Efesiërs 4, een lichaam, een gees, soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping, een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van allemaal, wat oor allemaal en deur allemaal en in allemaal is. So ek en jy behoort glad nie te verskil as het kom by die woord van God nie. Glad nie. En daarom is hier die elke dagse saamkuier so van kardinale belang dat ons tot die eenheid van die geloof sal kom. Maar goed, kennis van die Here. Daar is een geheim aan om kennis van die Here te verkry. En die vraag wat ek altijd myself vra is, hoe ernstig is ek om hierdie kennis te bekom? Wat sal ek als prys gee om hierdie kennis te leer? Kom ons kyk wat het Paulus gedoen. En dan besluit ons self vandag, as hart tot hart, wat sal ons opoffer? Ek offer elke dag met tyd op om hierdie boodskap. Dr. Davie, toe hy my plek ingestaan het vir my, julle gaan hom weer binnenkort hoor, hy gaan weer ons bedien, hy is nie weg nie, is nog steeds saam met my, en hy gaan binnenkort weer een bykie met julle gesels, en baie mense, wel, ek dink allemaal het hom geniet, sy kennis, sy woordbediening, wonderlik, so, hy het ook elke dag die prys betaal, om die kennis, wat hy het, deur die gees van die Here ontvang het, aan julle oor te dra. Die vraag is net, wat is ons bereid, om op te offer, om hierdie kennis te verkry. Kom ons kyk wat sê Paulus. Paulus sê in Filippense 3 vers 7, en hierby gaan ek volstaan vandag, want dit is baie diep hierdie, en is keuses wat ons moet uitoefen in ons eie persoonlijke geestelike lewe. Paulus kom, en julle weet wie hy was Saulus, en hy was een moordenaar, en hy die vermoording van Stefanus, die eerste christelike martelaar, of die eerste kind van God as martelaar, een bloedgewaste kind van die Here, gewas in die bloed van Jezus, het hy goed gekeer. Hy het sy stempel opgesit en sê, wonderlik, bly ons roei hierdie navolgers van Christus, hierdie Jezus, soos bly ons maak hulle dood. En julle weet en julle ken die ontmoeting wat hy met God gehad het, en hoe hy radikaal verander het, en die oomblik toe hy verander het en hy gedoop was, het hy oombliklik Jezus Christus verkondig in die sinagoges, en hoe hy daarna omtrent 3 jaar in die Arabiese woestijn weggesteek was, ek moet die woord weggesteek gebruik, waar hy ontmoeting met Jezus gehad het, en waar Christus aan hom geopenbaar was, en waar Christus hom duidelik vertel het, dat hy van sy moederskoot af afgesonder was, sodat Christus in hom geopenbaar kan word, sodat hy die evangelie aan die heidene kan verkondig. En nadat hy hier die wonderlike ontmoeting met God gehad het, het hy die volgende gedoen. En hy maak dit bekend aan die gemeente van Filippense. En hy skryf vir hulle die volgende.
Filippense 3 vers 7. Maar wat voor mij wins was, dit het ek ook om Christus wil skade geag. Doen jouself 'n guns, maak 'n studie van die apostel Paulus en vind uit watter posisie hierdie man volgende sou bekleed in die Jodendom, in die Sanhedrin, want hy was 'n afgevaardigde van die Sanhedrin. Wat se pos sou hy bekleed na 'n paar jaar? Sy status, sy vryheid om dood te maak, om 'n moordenaar te wees, om briewe te vat in opdrag van die Sanhedrin, gaan Paulus, gaan doen dit, gaan Saulus, gaan doen dit en gaan doen dit, want sy naam het verander na hy bekeer was. Hy het 'n statusposisie beklee. Hy was opgelei deur die beste leraar van die wet. En nou kom hy en hy skryf die volgende. Hy sê, maar wat vir my wins was, dit het ek om Christus wil skade geag. Ja, waarlik, ek ag ook alle skade om die uitnemendheid van die kennis van Christus Jesus, my Here, ter wille van wie ek alles prys gegee het en as drek beskou om Christus as wins te verkry. Hy het alles prys gegee om as drek beskou te word. Gaan doen navorsing oor die woordjie drek, dan sal jy verstaan hoe het hy hom behandel nadat hy tot bekering gekom het en alles prys gegee het. Sy status, sy posisie, sy toekoms, sy alles prys gegee om Jesus Christus en kennis van die Here op te doen. Dan sê in vers 9, en in hom gevind te word, nie met my eie geregtigheid, wat uit die wet is nie, maar met die wat deur die geloof is in Christus Jesus, die geregtigheid wat uit God is, deur die geloof, sodat ek hom kan ken. Om die Here te leer ken, is nie 'n eenmalige gradeplegtigheid nie. Ek kan nie die Here leer ken, omdat ek 4 of 5 of 20 of 15 jaar teologie bestudeer het en doktorsgrade verwerf het. En as niks meer fout om het te doen nie, is wonderlik. Doen dit as jy moet en as jy wil. Maar het kan nie 'n gradeplegtigheid wees. Nou sluit ek af, nou het ek genoeg teologiese kennis en nou is ek volleerd, want ek het 2 of 3 doktorsgrade en ek ken die Bybel en ek ken alles van die dogmas en die leerstellinge. Nee, daar's nie 'n gradeplegtigheid nie. Daar's nie 'n afsluitdatum as dit kom by die kennis van God nie. Paulus sê dit hier. Hy sê die uitnemendheid. Christus is so ryk en in heerlikheid en waardig om ondersoek te word en te leer van, dat het amper 'n onmoontlike taak is om tot die volheid van die kennis te kom. God is so groot, hy vul die heelal. Hoeveel moet ons leer van hom? Dis 'n lewenstaak. Om kennis van die Here te kry is 'n lewenstaak. Want Paulus sê, sodat ek hom kan ken. Paulus, jy het 'n ontmoeting met hom gehad op die pad na Damascus. Hy het homself in jou geopenbaar in die Arabiese woestyn. Waarvan praat jy, man? Het jy nie genoeg kennis van hom opgedoen in daai 3 jaar nie? Nee, Pieter, weet jy wat? Joch, sodat ek hom kan ken. Dis aanhoudende ondersoek en aanbidding en soeke na die volheid, die heerlikheid. En weet jy wat, kind van die Here? Dis alles in die Bybel. Alles omtrent Christus is in die Bybel. Dis hoe kom ek altyd vir mense sê, as 'n eerstejaars student by my in my klaskamer inkom, dan sê ek vir hulle, julle begin vandag julle loopbaan om 'n teoloog te word. Maar na jou gradeplegtigheid gaan jy nooit ophou om 'n student van die woord van God te wees nie. En dis presies wat Paulus hierso sê. Na al die openbaring en al die kennis wat hy gehad het, is daar 'n diep verlange
dat hy hom nog. Ek vra om verskoning, my foon het net opgehou opneem en ek verstaan dit nie, maar ons gaan aan. En Paulus sê, en ons kan het meet aan die woorde uitnemend, daar is soveel kennis te verkry. Daar is soveel ontdekkings om te maak oor elke amp wat Jesus bedien nou in die hemel. Elke profesie wat vervul is. Elke dag wat hy geloop het op aarde. Dit wat hy gedoen het vir my en vir jou om die diepte daarvan te verstaan en daai kennis van Christus te verkry sodat ons een geloof sal hê en een kennis van alles sal hê met betrekking tot Jesus. En kind van die Here, ek wil het weer vir jou sê, ek sê vir my eerstejaars studente, jy word nou een theoloog, jou gradeplegtigheid is hier die einde nie, jy bly een student van die Bybel tot die dag wat jy doodgaan. Daar is soveel om nog van Jesus te leer, en ek sê dit weer, alles is in die Bybel. Het is alles in die woord. Die openbaring wat Paulus gehad het, is so fenomenaal. Maar weet jy wat? Hy het aangehou, sê dat ek hom kan ken. So vir die kennis verwerwing met betrekking tot Jesus, die Vader, die Heilige Gees, is so groot, dat het een lewenstaak word vir elkeen van ons. Daarom bid hy. Daarom bid hy. In Efesiërs 1 vers 17, en hiermee volstaan ek, dat die God van onze Here Jesus Christus, die Vader van die heerlijkheid, aan julle die gees van wysheid, openbaring en kennis van hom mag gee. En dit is my gebed, saam met Paulus hier, dat die Here aan ons die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom sal gee, sodat ons hom kan ken. En die krag van sy opstanding. Kind van die Here, kom ek en jy probeer ons beste om meer en meer prys te gee, af te lê, ter wille van die kennis van Jesus Christus, onze Here. Amen. Vader, ons bid, soos Paulus gebid het, dat U aan ons sal gee die gees van wysheid en openbaring in kennis van U, van Jesus en van U gees. Leer ons, want ons wil hierdie skat in ons harte en in ons lewe hê, sodat ons oorwinnaars kan wees op aarde. Ons kinderlike gebed in Jesus naam. En al die kinders van die Here sê amen en amen. Baie dankie vir die saamkuier as die Here wil. Doen ons het môre aand weer saam. Net hier op Hart tot Hart. Liefde vir julle, van my kant af. Van Hart tot Hart, tot môre. Tot ziens.